Weer dae het verby gegaan. Die graf was koud en stil. Maria en Martha het gehuil volgens die Vader se wil. Die skare het gedink die einde het gekom, dat die dood vir altyd sou oorwin. Toe stap Jesus nader met deernis in sy blik. Hy voel al diepe hartseer, elke traan, elke snik. Hy sê: "Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterf. Want ek is die opstanding, die weg en die lewe self." Lazarus, kom uit, die hemel het dit gehoor. Die graf moes oopgaan voor die stem van God se woord. Die dood het teruggewyk, sy mag het weggevlug, toe die koning van die lewe sy wonderkrag terugbring. Halleluja! Die graf kon hom nie keer. Jesus leef vir ewig, ons loof sy heilige naam. Die groot steen is weggerol, die stilte het verdwyn. God se heerlikheid het helder soos die môre son geskyn. Toe kom Lazarus na buite, nog in grafdoeke toegedraai. Want niemand kan die stem van Jesus ooit weerstaan nie. Die mense het verstom gestaan met trane van verwondering. Hulle harte het gebuig voor God se groot verlossing. Waar Jesus praat, verdwyn die nag se mag en nuwe lewe breek aan soos die eerste dag. Dieselfde stem roep vandag nog mense uit die nag. Hy breek die bande van sonde deur sy liefde en sy krag. Hy gee nuwe hoop waar alles verlore lyk en vul gebroke harte met sy hemelse ryk. Geen graf is te diep, geen sonde is te groot, want Jesus Christus is die oorwinnaar oor die dood. Lazarus, kom uit, laat elke volk dit hoor. Die graf is nie die einde waar Jesus lewe loop. Hy leef vir ewig, die koning op die troon, die lam van God wat ons met kosbare bloed versoen. Aan hom al die eer, die aanbidding en die lof. Want Jesus Christus het die dood se mag gebreek. Hy roep ook vandag: Kom na my en leef. Vir ewig sal ons sing: Jesus Christus Dis leef. Dis leef.